Het jy dalk enige raad vir ander boere wat EM wil begin gebruik? Eerste raad wat ek het, gebruik dit net. Gebruik dit, dis al wat ek jou sê. Hi, ek is Jaco van Heerden van Microzone. Ons is vandag hier in Hoedspruit. Ons is by Matumi Orchards met Ros van Reenen en hy gaan ons bietjie vertel van sy ervaring met EM hierso in Hoedspruit. Ros, vertel vir my, ja, hoe lank gebruik jy nou al EM? Jaco, jy vra my so 'n bietjie vas. Ek dink 4 jaar dink ek al seker wat ons daarmee besig is. Ja. Ja, en wat sien julle wat vir julle uitstaan? Wat se voordeel kry julle op die sitrus met die EM? Jaco, ons staan nou hierso in 'n delta boord wat dig by 30 jaar oud is. En wat op die kortlys was om uitgehaal te word omdat ons nie net nie ouderdom noodwendig so seer nie, maar swak kwaliteit vrugte, klein vrugte. Dis delta se een groot probleem is hy neig na kleiner vrugte soos wat hy ouer word. En dan die ander ding is het die bome se wortelgesondheid het net agteruit gegaan, ongelooflik agteruit gegaan. Jy kan hier so staan en 4 rye verder 'n ou sien staan. En ek praat hoogsomer wanneer daar nou baie blare en goed moet aan wees. So, vandat ons die EM gebruik en ek gebruik nou 2 jaar nou al wat ek die EM op hierdie deltas gebruik. Het ons net eenvoudig besluit dat ons kan nie, ons hoef nie die deltas meer uit te haal. Ons hoef nie hierdie bome uit te haal. Ek nou kyk, die bome is gesond, daar's vrugte aan. Hierdie bome het nie eers 30 ton 'n hektaar gegee op die einde so 2 jaar terug nie. Ek skat ons gaan nader na seker na 50 ton toe gaan. Ons gaan 'n klompie kartonne gepak kry. Ons gaan 'n mooi telling vruggrootte hê wat natuurlik vir jou, ja, klomp kartonne gaan gee en so aan. Ja, daar is nog klein vrugte, dit is so. Maar dis 'n proses waardeur ons moet gaan. So, EM met hierdie bome uit die dood uit laat opstaan, sê ek vir jou. En dis die enigste ding anders wat, of dis die enigste ding wat ons anders gedoen het as al die vorige jare. Spuitprogramme, bemestingsprogramme, alles dieselfde, die selfde hoeveelheid besproeiing wat ons gee, selfde manier van besproeiing. Enigste ander ding, EM. Ja, okay. Nee, dis baie, baie goeie nuus. Het jy dalk enige raad vir ander boere wat EM wil begin gebruik? Eerste raad wat ek het, gebruik dit net. Gebruik dit, dis al wat ek jou sê. Ek gee my, ek gee, ek, ek probeer, ek probeer neig na 40 liter 'n hektaar per maand toe deur die jaar. Maar dit is net baie keer bietjie onprakties om daarby uit te kom, want jy doen nog ander bemestings en daar's klomp ander goed wat moet gebeur, maar ek het 'n dedicated ouetjie wat die bemesting doen. En ons hou ten minste by 20 liter 'n hektaar 'n maand. En dit gaan saam met die besproeiing deur. Ek sou sê, begin net, probeer dit net. Kies 'n scrapblok, kies hom, geef hom en kyk jy. Doen maar net nie ander klomp, jy moet net nie ander klomp goed ook verander nie. Verander net een ding of sit net een ding by en dis dan nou die EM. Ja, maar ek wil nie klomp ander goed verander en dan gaan jy nooit kan weet Maar ja, wat het die verskil wat het die gemaak? verskil gemaak, ja. Ros, nee, baie dankie vir jou vertroue in EM en sterkte vir julle vorentoe. Ja, baie dankie man. Waardeer. Nee. Ek is tevrede, heeltemal.